Hallo, welkom by From Space. Dis die tyd van die jaar, kragtig 2024. En dit is hierso net buite Ryten of buite Pretoria, Ryten se wêreld en ons gaan bietjie by Sinai hoor. Wat jy hierdie jaar kan verwag, waar jy moet kom. En ja, hoekom is From Space ook daar betrokke hierso? Moet nie hierdie ene misloop nie. Is om die draai. Sinai, gaan dit? Goed en jy, Agnes. Welkom hier op die plaas. Baie dankie. Dit hier agter kan die mense nou sien groot grondwerke. Groot verskuiwings gaan baie groter. Julle het groter planne. Wat is die nuwe goeder? Kom ons begin. Wat is die nuwe goed hierdie jaar by Kragdag? Ja, 'n hele paar nuwe goeder, maar die grootste ding is die feit dat ons die terrein amper verdubbel het. Ons het 5 hektaar bygesit wat 'n dit 'n uitstalling van amper 11 hektaar maak. So bring jou tekkies. Gemaklike skoene asseblief en jou smartwatch, jy gaan lekker punte kry. so 'n nuwe ingang. Ons het in die verlede 2 ingange gehad, ons het nou net 1 ingang wat lekker is. So hier agter ons weet nie of die mense kan sien nie, en dan is dit 'n groot opdraande wat wag, maar 'n nuwe arena, 'n lekker kuier area of 2, en julle gaan sien, dit gaan baie lekker wees. Ja, groot planne, hierdie jaar brei julle ook 'n bietjie uit, ons brei die veetent, ons gaan meer vee hierdie jaar, ons gaan lekker gesprek vir ons, en ons kyk spesiaal vir die jong mense, en vir die boere aan die veetent se kant. As die ouens wat in Pretoria is kragtig te kom, wat is hier alles, wat se type uitstallings is hier so, waar kan hulle sien, en wat se vermaak is ook natuurlik vir die 3 dae. Goed, so ons is 'n expo. Ek dink dis die grootste ding wat ons altyd vir mense sê. Ons is nie 'n vermaaklikheidskou net nie. Ons jy kom ietsie hier leer. So selfstandigheid is ons hooftema, energie, beerdkrag is nou vir 'n rukkie af, maar daar's nou 'n ding wat hulle noem load reduction, selfe ding amper. maar die feit bly bestaan is ons kan nie op ons louere rus nie. Ons moet planne maak. Ons moet aanhou vorentoe beweeg. Energie, veiligheid is natuurlik in Suid-Afrika altyd 'n groot uitdaging. Ons het 'n opvoedkunde afdeling wat fokus op alternatiewe onderwysopsies. Natuurlik 'n lekker groot landbou afdeling ten hierdie tyd al, soverre ek weet die grootste een in Gauteng. Van 2019 af is hy nou reeds deel van ons saam met TLI en Farm Space betrokke daarso by die vee afdeling. En ja, vermaak, 2 lekker biertente, 2 arenas met verskillende aktiwiteite wat interessant is om daar te sien. Lekker rides vir die kinders, malemele, groot big wheel. Al die lekker dinge. Al die lekker dinge. En natuurlik gaan julle week in kom helikopter ry hierso. Ja, altyd. Lekker. Hoor nie mislop jy, dis baie pret die helikopter rit. Ek vinnig as ons deurstap, baie kort stalletjies, baie goed te doen, maar ook baie om te leer, en jy kan sommer as jy solar as dit by 5 mense op een dag op kwotasie kry, so jy kan sommer jou sommetjies hier kom maak. Datum? Dit is die 8ste tot die 10de Augustus, so dit gee vir ons nie baie tyd nie. Bietjie minder as 'n maand. Ja. So dit is die plek om te wees. Daai naweek is lang naweek, is Vrouedag. So het jy verskoning dat jy moet werk daai Vrydag. So nou baie dankie. Maak weer so. Dankie Tinus. Okay, ons hier by Kragtig, maak seker jy is hierso. Dit gaan hoop en pret wees. Ons is elke jaar hierso. En ja, die vee tent is groter. Hierso is alles wat jy wil om jou kinders besig te hou so lank naweek as jy nie hierdie stadium see toe kan gaan nie. Tot die volgende keer, totsiens.